Gisteraand het ek gepraat en ek het genoem, ek kan nou nie onthou of dit gisteraand was of Saterdag aand, genoem van wat op die kruis gebeur het. Toe Jesus vir daai ou gesê het, voor die son vanaand ondergaan, sal jy saam met my in die paradys wees. En hy het nie vir hom gevra wat is sy stamboom nie, hy het nie vir hom gevra wat 'n kerk is hy nie, hy het nie vir hom niks van daai goed gevra nie. Daai ou het sy misdryf erken en hy het vir Jesus gevra, dink aan my as jy gaan. En hy het die ander een stil gemaak en gesê, hou op met jou kakpratery, ons is ten minste skuldig aan iets, hy is onskuldig. Wat daar gebeur het is, Jesus het daai man gered net uit genade. Kom hierdie Israeliet aanbidder en hy maak die stelling dat daai ou op die kruis was van Jesus se tribe, want hy was 'n freedom fighter. Vra ek vir 'n dominee, wat is hierdie storie? Nou ek moet jou tog die dominee se hele antwoord lees. Dat ek dit net kry. Ek nou nie dinge uit my duim uitsuig nie. Waar is dit? Ja, hierdie ou het hy het 'n reply geskryf, 'n kommentaar geskryf op my video en gesê, die misdadiger aan die kruis langs Jesus was 'n vryheidsvegter, Israeliet, wat die Romeine aangeval het, Jesus se volksgenoot. Antwoord die dominee, sê hy, daar's 'n ernstige onlogiese glitch in Koos se argument, want die ironie is dat ons blankes vandag is gedeeltelik afstammeling van daai Romeine, nie volksgenote van Jesus nie. En daar's vandag geen bevestigende dokumentasie wat kan bewys dat daai vergeefde moordenaar eintlik 'n vryheidsvegter was nie. Al wat ons weet is dat daai misdadiger self sy skuld aan sy misdaad erken het in die kruis gespeen. Kom hierdie perd terug, stuur hy my nog 'n message met 'n fucking video link en alles. Die sogenaamde misdadiger aan die kruis was 'n zealot. Hulle leiers was Barabbas. Volgens die Romeine was hulle terroriste wat die Romeinse regering wou oorneem. Hulle was stoere patriotiese Israeliete. Fuck, man is waansinnig om sy punt te maak. Hy wil nie daai daad van Jesus, wat 'n genadedaad is, nee, en dit nie erken nie, want dan bliksem hulle hele Israeliet uitverkore kak alles uitmekaar uit. So ek lag vir sy gat, man. Lag af voor.